Okay, nou gaan ons kyk na vermenigvuldiging van breuke. Jy het byvoorbeeld in nommer 1 'n kwart van 12. So van beteken eintlik maal, so 'n kwart en dan sê jy maal 12 op 1, want breuke wat nie 'n noemer het nie, het altyd 'n noemer van 1. Dan maal jy 1 maal 12 is 12 en 4 maal 1 is 4 en 4 gaan in 12 in 3 keer. Goed, nou kom ons byvoorbeeld by nommer 3. Dit is 7/8 van 24. So nou kry jy 7/8 en van beteken maal 24 op 1, want hy het nie breek nie. Ok, jy kan hom groot maak of jy kan kanselleer, want jy kan nou sê dat 8 gaan in homself in 1 keer en 8 gaan in 24 in 3 keer, dan bly daar oor 7 maal 3 en dit is 21. Die volgende ene is nommer 4. Het jy byvoorbeeld 'n half van 'n 3/4. Ok, en jy weet van beteken maal, so dis 'n half maal 3 op 4. Nou maal jy die boonstes met die boonstes, 1 maal 3 is 3, en jy maal die onderstes met die onderstes, en 2 maal 4 is 8. So dit gee vir jou 'n 8ste. Nou kom ons soos by nommer 7. Daar het jy 1½ maal 7 op 24. Nou 1½ is 'n onegte breek, so ons moet hom eers verander. 2 maal 1 is 2 plus 1 is 3 op 2 maal 7 op 24. Nou maal ons boonstes met boonstes, dis 3 maal 7 is 21 en onderstes met onderstes, 2 maal 24 is 48. Nou gaan ons al twee deur 3 deel. So ons sê 21 gedeel deur 3 en 48 gedeel deur 3. Dit gee vir jou 21 gedeel deur 3 is 7 en 48 gedeel deur 3 is 16 en dis jou antwoord. Goed, nou spring ons sommer na nommer 10 toe. En by nommer 10 het jy 2 en 9 op 20 maal met 1 en 3 op 7. So, 20 maal 2 is 40 en 9 is 49 op 20 en 7 maal 1 is 7 plus 3 is 10 op 7. Goed, nou kan jy uitkanselleer. By optel en aftrek kan jy nie uitkanselleer nie, maar by maal kan jy. So daai nulle kanselleer, 7 gaan in homself in 1 keer en 7 gaan 49 in. So jou antwoord is nou 7 op 2 en 7 op 2 is 3½. Ons gaan nou na nommer 11 toe. Ok, by nommer 11 is dit 1 en 2/3. Mag ek wil hom net swart hê. 1 en 2/3 maal 2 en 1/4 maal 1 en 3/5. So onegte breuke eerste, 3 maal 1 is 3 plus 2 is 5 op 3. 4 maal 2 is 8 plus 1 is 9 op 4. 1 maal 5 is 5, plus 3 is 8 op 5. Ok, met maal en deel mag ons uitkanselleer, so ons gaan nou kyk wat ons kan uitkanselleer. Jy sien daai 5 kan in daai 5 gaan. 3 gaan in homself 1 keer en 3 gaan in 9 in 3 keer. Dan gaan 4 in homself 1 keer en 4 gaan in 8 2 keer. En wat dan nou oorbly? Wat nou oorbly is 3 maal 2 is 6 op 1 en dit is 6. Ok, kom ons kyk nou nog die somme wat ek skep, kan julle dan nou maar self doen. Hierdie was nommer 10 en hierdie was 11. Goed, kom ons kyk na 13. 13, daar het jy 1 en 7 op 15 maal met 2 en 7 op 9 maal met 1 en 7 op 11. Nou moet jy als eers na onegte breuke verander. So 15 maal 1 is 15 plus 7 is 22 op 15 maal met 9 maal 2 is 18 plus 7 is 25 op 9 maal met 11 maal 1 is 11 plus 7 is 18 op 11. Goed, nou kyk ons wat ons uit kan kanselleer. Die eerste een wat ek sien is 11 gaan in homself in 1 keer en hy gaan in 22 in 2 keer. Goed, die volgende een wat ek sien is dat 5 gaan in 15 in 3 keer en 5 gaan in 25 in 5 keer. En die volgende ene wat ek sien is dat 9 gaan in homself in 1 keer en in 18 in 2 keer. So nou het ek bo oor 2 maal 5 maal 2 en onder het ek oor 3 maal 1 maal 1 is 3. So 3 gaan dan 2 maal 5 is 10 maal 2 is 20 op 3. 3 gaan in 20 in 6 keer, res 2. So dit gee vir jou 6 en 2 derdes. Goed, nou gaan ons na nommer 15 toe. En by nommer 15, daar het jy 2 derdes maal met minus 'n 3/4. Nou jy skryf altyd die minus saam met die boonste getal, so dis 2 derdes maal min 3 op 4. Nou by maal jy boonstes met boonstes, 2 maal min 3 is min 6. En onderste is 3 maal 4 is 12. Goed, nou kan jy bo en onder deel. Met 6 gaan daar in 1 keer en 6 gaan daar in 2 keer, maar jy moenie die half vergeet nie. So jou antwoord is minus 'n half. Goed, kom ons kyk na nommer 17. By nommer 17 het jy minus 'n kwart maal met minus 1 en 'n derde. So dit gee vir jou minus 'n kwart maal 3 maal 1 is 3, die minus bly saam die boonste, 3 maal 1 is 3, plus 1 is minus 4 op 3. Goed, nou sien jy dat die 4's kan uitkanselleer en 'n minus maal 'n minus is 'n plus 1 op 3. So die antwoord is eintlik 'n derde. Probeer ook maar die res van hierdie oefening doen, dit sal goed wees.